Daar's 'n Engelse spreekwoord wat sê, without after sales, there will be no sales thereafter. GWK saam met John Deere as ondersteuning bied dieselfde tipe naverkope diens in die Noord-Kaap as wat jy reg oor die wêreld internasionaal sal kry. By GWK is naverkope diens nie onderhandelbaar nie. Ons hou onsself aanspreeklik vir die ervaring wat die klant het oor naverkope en ons het 3 afdelings wat spesifiek betrokke is by die naverkope diens, naamlik die onderdele, die werkswinkel, as ook ons AMS afdeling. Ja, boerdery staan nooit stil nie. So ek dink die beskikbaarheid van verskillende faktore is absoluut die sleutel tot 'n suksesvolle naverkope diens. As ons kyk na beskikbaarheid, kyk ons eerstens na die beskikbaarheid van onderdele. Tweedens kyk ons na die beskikbaarheid van personeel in die onderdele en dan kyk ons ook na personeel se beskikbaarheid in die werkswinkel. Die beskikbaarheid van mense veral na ure is nie onderhandelbaar nie. Kommunikasie is die sleutel tot goeie diens. Ons kan net regmaak as ons weet wat verkeerd is. So 'n swak diens moet aan ons gerapporteer word en ons moet daaroor kommunikeer. Ons het studiegroepe en boereverenigings in elke distrik waarop ons kan inligting deel met ons produsente, maar waarop produsente uit die aard van die saak ook met ons as 'n span kan gesels. Ons het ook noodreaksiegroepe, WhatsApp groepe in al die afdelings, so dit is vir ons redelik maklik om gou te reageer op enige van 'n kliënt se navraag en naverkope diens behoeftes. Die ander ding wat 'n baie groot rol speel in ons besigheid is die gesindheid van ons personeel en die ek wil help kultuur en is ek dink deurslaggewend. Ek dink eerstens is dit belangrik om te weet dat ons het tans omtrent 65 mense in die naverkope afdeling tussen die 7 takke. Ons het so 'n jaar en 'n half terug begin om deur 'n sekere instansie in Suid-Afrika wat opleiding doen in 'n teoriefase 'n program te skep waar ons vakleerlinge dan inneem in ons besigheid om seker te maak dat ons die pipeline van talent van agteraf volhou. Vakleerlinge of vakmanne eerder is 'n groot probleem, nie net in Suid-Afrika nie. Daar's 'n ongeveer 12% tekort aan tegnisie wêreldwyd. Ons het ook redelik onlangs aan ons vakman vergoedingsstelsel gewerk en ek dink ons is nie uniek nie, maar ons het 'n redelike unieke stelsel waar ons vakmanne baie goed vergoed word vir die dienste wat hulle lewer. En dan het ons redelik onlangs ook 'n produk bekendgestel wat ons ontwikkel het saam met die finansierings afdeling waar ons 'n 6 maande uitgestelde betaling het, rentevry, wat bloot beteken dat jy kan jou stroper na koring en na mielieseisoen laat ombou en jy betaal basies aan die einde van Julie of aan einde Desember jou rekening en daar's geen rentes op nie. So dis 'n nuwe produk wat geskep is binne in GWK en ek dink dit help ons boere baie om die stropers betyds by ons werkswinkel te kry en dit gee vir ons 'n kans om dan deur die 200 punt inspeksieplan te gaan en die stropers terug te besorg aan die boer op die plaas en sodoende weer eens te voorkom dat daar 'n minstaandtyd is wat natuurlik ons doelwit is veral in seisoenstyd. Ja, die waarborg op John Deere is seker van die beste in die wêreld. As jy kyk na John Deere as 'n landboumaatskappy is hulle regtig goed geposisioneer en die ondersteuning wat ons van hulle afkry is ongelooflik. Jy kry die standaard 2 jaar waarborg op die meeste van die toerusting en daarna het jy 'n 3 jaar meriete tydperk waar ons dan nou vir jou bystaan op 'n meriete basis met jou eise saam met John Deere en ons raak almal betrokke, die produsent, die handelaar, GWK in die geval en John Deere en ons sorteer probleme so uit. So jy het vir alle praktiese doeleindes het jy 'n 5 jaar produk wat 5 jaar onder waarborg is.
Ons het ook redelik onlangs het ons wat ons noem Service in the Box saam met John Deere uitgerol. Wat beteken dat ons het alternatiewe onderdele in 'n John Deere verpakking met 'n John Deere waarborg op die ouer tipe van toerusting. Met ander woorde, as jou toerusting uit waarborg uit is, ouer as 5 jaar, is daar alternatiewe goedkoper onderdele beskikbaar deur die John Deere netwerk en ons is redelik opgewonde om te sien dat ons dan ook van die ouer toerusting kan terugkry in die werkswinkel met hierdie produk. Een van die ander groot faktore van naverkope diens en diens in die algemeen wat GWK het en wat al die John Deere handelaars in Suid-Afrika het, en maar 'n ding wat ons nie baie promoveer nie, is die feit dat ons gewoonlik daarom vir jou 'n bystandmasjien het. As jou masjien staan, het ons 'n masjien wat jy kan huur, en as dit regtig 'n probleem is dat ons nie die onderdele betyds kan kry in Suid-Afrika of van oorsee af nie, is daar ook 'n opsie dat ons vir jou 'n masjien kan gee om aan te gaan met jou besigheid. Ja, die naverkope diens in die algemeen gaan verander. Ons is redelik lankal besig daarmee en John Deere uit die aard van die saak vir baie jare. En dit gaan oor tegnologie, die presisieboerdery kant, waar ons praat van connected support en waar die toerusting 'n boodskap, 'n e-pos aan die Deere stelsel, aan sekere mense by die handelaar stuur, met ander woorde die werkswinkelbestuurder of die vakman self, die werktuigkundige en selfs van ons ander bestuurslede kry 'n boodskap wat ons noem 'n expert alert, wat die masjien self uitstuur, of die toerusting of die trekker of die stroper, en ons reageer daarop. Dit beteken ons kan proaktief reageer op enige foute wat mag ontstaan, en dit maak dit vir ons baie makliker. Dit gaan al hoe meer toeneem in die toekoms. Dit is verseker die toekoms van naverkope soos wat ons dit ken, en proaktiewe optrede sal al hoe meer plaasvind deur middel van presisieboerdery en tegnologie. Ek wil afsluit om te sê, ons moet tegnologie omarm en ons moet dit regtig gebruik. Anders gaan jy agterraak, so probeer bybly, en dit raak al hoe goedkoper om die tegnologie in jou trekker te hê. Baie van die trekkers kom nou standaard met die JD-Link. Ons bestel hulle so dis nie meer 'n opsie wat jy agterna hoef in te sit nie. Maar tegnologie is verseker die pad vorentoe. Dan wil ek net sê baie dankie aan ons produsente vir hulle ondersteuning, en dankie natuurlik aan ons strategiese vennoot John Deere wat vir ons help om naverkope diens in ons area op 'n standaard te hou waar ons dit graag wil hê. Dankie.